Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir u. Ek het weer 'n storieetjie oor my oudste seun. Toe hy so 2, 3 jaar oud was, op 'n dag het ek op 'n hoë muur geloop en was nie bewus dat hy agter my aankom loop het op hierdie hoë muur nie. Toe ek omkyk, het ek baie groot geskrik en ek het hom gegryp en na veiligheid toe gedra, opgetel en na veiligheid toe gedra. En ek vra hom, "Hoekom loop jy agter my aan?" Hy sê "Papi het dan daar langs geloop." So hy het my vertrou, hy het geglo as dit vir my veilig is, kan hy ook daarop veilig loop en hy het my gevolg. Die Bybel vertel vir ons, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word. Geloof en vertroue is dieselfde ding. My seun het my vertrou, daarom het hy agter my aangeloop. Maak nie saak die gevaar wat daar was nie. Vertrou jy, glo jy in Jesus Christus? Glo jy en vertrou jy dat hy jou sal optel? Maak nie saak in watter omstandighede jy is nie, en na veiligheid bring. En dit is dat hy vir jou red en die ewige lewe gee. Glo jy dit? Vertrou jy Jesus Christus? Het jy al jou vertroue in hom geplaas?